Hallo, ek is Christel Basson en vandag is ek die gasaanbieder van Farmspace, want Tienus loop oor see rond. En wat 'n lekkerte, want OVK bied vandag die tweede vroue skaapboerderydag aan. En vandag het ek een van OVK se hoofbestuurders, Dirk du Plessis, nader gehark. En ek gaan hom so 'n bietjie op die spot sit vandag. Dirk, welkom hier by Farmspace. Christel, baie dankie. Ek sal moet bieg, ek is bietjie op my senuwees hier tussen al die vrouens, jy weet. Dirk, van 'n hoofbestuursperspektief van OVK, ja. Hoe sien julle hierdie dag? Hoekom het OVK direksie en bestuur gesê, kom ons ondersteun die vroue? Weet jy, Christel, ek dink ons fokus so baie op die ou geuite gedagtes en ons dink so baie, weet, ons praat so baie met die boere en so, en ons vergeet so baie keer die ongelooflike rol wat vrouens in die agtergrond vervul en die tyd het verander, jy weet. Dit is so ongelooflik opwindend om te sien hoeveel vrouens self vandag boer. Ek het gister die voorreg gehad toe ons gisterand in Tromsburg was om met 'n dame te praat wat vir my regtig oor die beesboerdery met gesag gepraat het en laat haar man sê, weet jy, my vrou hanteer die beesboerdery. So ek dink die rolle het begin verander. En ons by OVK is geweldig trots op die ondersteuningsbasis en ook die voorpunt vroue wat voorvat en wat hierdie absolute verskil in landbou maak. En ek dink dit is hoekom ons so graag wil betrokke raak en vir die vrouens die nodige erkenning gee en leiding gee met hierdie fantastiese program wat julle vandag het, jy weet, wat ons graag vir die vroue op daai manier wil dankie sê en ook bemagtig om net dit wat hulle doen net nog beter te doen. Ja. Dirk, maar ek moet nou vra, is dit lekker hier tussen hierdie klomp vroue? Weet jy, as ek nie hoef te praat nie, is dit baie lekker, ons is baie lekker om in die kantoor te sit, soos is ongelooflik lekker vir ons, en dit is vir ons 'n ongelooflike voorreg, maar ek het streng opdragte dat ek my asseblief moet gedra, soos ek kan nie te veel uitbrei nie, maar dit is 'n baie lekker voorreg, en weet jy, ek voel ook sommer, weet jy, vir die reën in die Suid-Vrystaat is, wat so in my are ingetree vir môre nie, maar mens voel sommer die energie. Lekker. Dirk, en dan, ten laaste, wat is jou gevoel rondom OVK se betrokkenheid by hierdie tipe dag om vroue te ondersteun? Dink jy dis iets wat ons gaan vorentoe vat? Dink jy dis iets wat ons gaan uitbou? Weet jy, Christel, dis uiteraard is ons bevoorreg dat omdat ons 'n boere direksie het, en ons boere dis ag ons direksie, dis boere is wat op die aarde is, jy weet, en regtig hulle hande in die grond druk en hulle hande in die wol druk. En self die onthoring van hulle beeste doen, glo ek dat ons direksie, wat sulke plat op die aarde mense is, 'n geweldige, 'n groot dryfveer om erkenning te gee aan hulle vroue wat vir hulle ondersteun. En ons is deur moeilike jare, soos ons almal weet wat in die landbou is, het was droogte en daar's gedurig politieke probleme wat maar kwellings bring. En dis die vrou wat in die aand die boer kalm maak om vir hom weer hoop te gee om môre op te staan en positief te boer. Soos ek kan net dink, en soos ek reeds ook al gesê het met die vroue wat begin om ook 'n ander rol te vervul in die boerdery, kan ek net dink dat strategies dat die direksie se leiding sal wees, dat ons dit net uitbou en van krag tot krag gaan, en gelukkig het jy en jou goeie vroue span die sukses sal gemeet word aan wonderlike dae soos die en die terugvoer wat ons kry. Dankie. Baie dankie dat jy saam met ons kuier. Hou vir Farmspace vandag dop, want hulle gaan jou alles wys wat op hierdie dag gebeur. Mooi dag. Baie dankie.